Okay, prof, as hierdie alarmpie nou so skree, dan gryp jy. Nou nie te wild nie, net rustig. Ja, ja. Okay, dankie. Vir die wenner. Ontbyt? Ja, ja, ja. Visvang is nou nie eintlik iets wat ek gereeld doen nie. Moenie bekommer nie, prof. Dit het baie te doen met die regte gery, haas, toestande en tyd. Dit is seker so. Ek dink ek sit vas. Is hy los? As mens rustig langs die rivier kamp, is 'n visstok in die water 'n moed. O. Ek en my gesin hou van visvang, want dis iets wat die hele familie saam kan doen, selfs die meisie kinders. Jy sit hier so, jy vergeet van die werk, al die stres van die werk en jy kan net lekker ontspan. O nee, goeiste, dis vir my boring. My gesin vang nie eintlik vis nie. Wel, 20% van my gesin vang vis. Nee, 16.67%. Prof, ek gaan navorsing doen by die kenners. Ivan, hallo. Prof, gaan het? Goed en jy? Kan net laat nie. Waarom help ek vir prof? Man, Ivan, ek moet gaan vis vang. Waar gaan prof vis vang? Ach, sommer net hier buiten by die rivier, man. Okay, wat is spesie gaan prof teken? Nee, gids, ek weet nie. As jy een vis gesien het, jy seker ons maar allemaal gesien. Okay, kom ons sê so. As ons rivier toe gaan, is daar 'n paar spesies wat ons kan teken. Maklikste spesies is skarp en barber, so kom ek wys vir profie wat ons gaan kry op dit. Ek sal gaan vir maklik, dankie. Okay. Okay, kom ek wys gou vir prof. Ons het top-end stokke vir jou professionele hengelaar. Jy kan tot en met R8,000-R9,000 vir 'n stok betaal. Is dit bietjie rof? Nee, dis nie wat ek soek nie. Okay, dan het ons 'n middelklas. Jy kan gaan na so R8,500 en R1,000 'n stok wat die average ou as hy miskien twee keer gaan hengel nou en dan. Is ook 'n lekker stok en is 'n goeie stok vir sy prys. So is nogal 'n lekkie een ook nie. Okay. Dan het ons kom ons na R200-R300 'n stokkie toe. Dit is vir die ou wat miskien een keer 'n jaar gaan hengel, maar dit klink vir my dalk dis waarna prof meer kyk. Nog nie. Okay. Kom ons gaan kyk na die controller en vat ons dit van daar af. Het ek 'n baie nice katrol. Hulle gaan tot en met as jy 'n ordentlike katrol koop, kyk en ons het R3,500. Okay, kom ons gaan na jou meer gemiddelde klas toe. Jy kan enigiets hierso is 'n lekker buitrandertjie, lekker vir die rivier as ons 'n karp of barbertjie teiken. Jy kan enigiets van so R400 na R500 toe, R800 na R700 toe vir jou middelklas katrol vir 'n lekker 10 voet stokkie. Nee, jy het nie dalk iets wat nog meer bekostigbaar is nie. Nog meer bekostigbaar, dan gaan ons kyk met iets wat nie 'n buitrandertjie het nie. So dit gaan baie eenvoudig wees. So wat ons hier het is jou goedkoper katrolletjie. Hy het eerstens nie 'n buitrander nie wat beteken as jy hom oorslaan, hardloop die spoel nie vry nie en dan tweedens het hy 'n plastiek spoeletjie wat die ouens nie altyd van hou nie want baie keer bars hy met die son en die wear and tear, maar dit is die goedkoper opsie vir wat prof dalk nodig het. Nee, ek dink nog nie is dit wat nie. Okay, kom ons gaan kyk na die hengelgery, dan kyk ons of ons vir profie ietsie bymekaar kan sit vir die stokke en die katrolletjies. Dankie. Okay, profie, dan wat ons volgende het is al hierdie goedjies wat ons op ons strop sit. So ons het oesertjies, ons het mielies, ons het dippies, ons het poeiers wat ons op die mieliebom sit. So al daai goedjies gebruik ons om die vis te trek en so vang ons dan die vis. Hoorie Ivan, ek moet nou met jou eerlik wees. Is al hierdie sousies nie maar meer om die hengelaars te vang as die vis nie.
Want behalwe vir die kleer lyk hulle maar vir my dieselfde. Nee prof, soos ek het dengel, ek vang 'n rietvleisstroppie, ek sit 'n mieliepit op die een, 'n floutie op die ander een en dan natuurlik jou amazing mieliebom en dan sit ons twee gere op. So wat ek altyd doen vir my professionele oogpunt uit, ons vang 'n sterk geer en 'n soet geer en dit noem ons 'n koller en 'n tyker en op die ou einde is dit wat die vis inbring en die vis vang. Ivan, ek is nog nie heeltemal seker dis wat ek soek nie. Het jy iets anderste? Wurms. Wat sê? Ivan, jy het nie dalk iets in geel nie. Ah, sê. Dankie. Dis 'n plesier. Hi, prof is cheap. My stokperkie is nog goedkoper. Ek kyk ten minste 20 ure van Netflix vir amper niks. Ja, maar wat van data teen 3 gigs per uur in die maandelikse subskripsies? Dis nog steeds goedkoper as jou karre. In 'n kar kan jy slaap, maar jou huis kan jy nie ry nie. Ek dink dat nou eers die toeriste meer ken. Sjen, arme worm. Jene. As hy nie so kriool nie, gaan hy minder seer kry. Nee, let's go. Nee, gaan nie eens my hande was. Sy kreeg nie een lapje oor, toch? Wet wipes al werken. Weet jy waar my stokke val? Jy moet nou jou mind opmaak. 1, 2, 3. Oei! Hi, laat ek jou help. Edo! Waar is my vis, nee? Nou kom haal hom. Eindelijk het ek maar daai help uit al die weet. Kai? Nu is welkom. Baie Suid-Afrikaners kan net soveel maand tot maand bekostig. So as jy ernstig is om die lewe te kan begin geniet, gaan jy moet 'n spaarplan saamsit en dit implementeer. Met die visvang soos enige ander stokperkie, kan jy kostes tussen twee uiterstes wissel. Ja, hang van hoe ernstig en gereeld jy die stokperkie beoefen. In die boeresom van hierdie episode vergelyk ons die beginnerse koste tot dit wat 'n professionele visserman kan spandeer. Dalk is ons meer politiek korrek al wees visserspersone, vissersmense. Nou ja, spesiaal vir jou, Jaco. Vir die professionele persoon kan die totale kapitaaluitleg maklik 12.500 of meer wees. Ja, en vir amateurs soos ek kan die kapitaaluitleg so in die omgewing van 1700 rand wees, terwyl 'n beginner nie baie meer as 700 rand hoef te spandeer. Maar as jy soos ek waarskynlik nie weer gaan visvang nie, kan jy ver kom met geleende toerusting. Maar dis nie die enigste kostes nie. Jy moet goed soos aas, sinkers en hoeke onthou, wat ook 'n paar rand kan kos. Dit kan maklik wissel tussen R2000 vir die ernstige hengelaar en so min as R50 vir die beginner. Nee man, jy kan wegkom met net 'n paar wurms vir R25. Ja, maar in daai geval moet jy dalk bietjie meer begroot vir hoeke en sinkers as jy nie kan visvang nie. Nee, prof. Ja. Om saam te vat. Ivan van Pro Angling het ons 'n visvang avontuur gegee waar twee persone saam met hom kan gaan visvang. Hy verskaf die visstokke, die aas en hy sal selfs vir julle braai. En om hierdie lieflike avontuur te wen, moet jy 'n paar goed doen. Net hieronder subscribe en like ons kanaal en sê vir ons waar het die prof sy visvang navorsing gaan doen. En as jy wil, voeg daarby, wat het jy al spandeer op visvangtoerusting? Uitje, dit is een baie klein gaatje. Maar as hy nie wil hoor nie, dan moet ek hierdie grootte met my dom hand vat.
Hemel tog.